Halleluja. Nou ek groet jou weer eens in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Nou dit is die dag wat die Here gemaak het. Die woord sê laat ons juig en laat ons bly wees daaroor. Nou ja, soos ek vroeër gesê het vir jou, dis 'n nuwe jaar, dis 'n nuwe begin vir my en vir jou, en baie mense sê hulle gaan 'n nuwe blaai omslaan. Maar weet jy wat die woord van die Here sê vir my en vir jou? Kies dan vandag wie julle wil dien. Kies dan vandag wie julle wil dien, die God van Mammon of die God van Abraham, Isak en Jakob. Kies dan vandag wie julle wil dien. Die woord van die Here sê, "I have set before you life and death. That's why choose life." Choose life. Kom ek en jy kies lewe vroeg in hierdie jaar in van 2022. Kom ons kies lewe. Kom ons kies God vandag in Jesus se naam, want ons kan niks doen sonder die Here nie. Sonder die Here is ons niks nie. Kom ons kies vandag om die Here te dien. En weet jy, so 'n rukkie gelede, terwyl ek een oggend in besig is in my stilte tyd in die kombuis in, vra die Heilige Gees, lê hierdie skrifgedeelte op my hart: "Kies dan vandag wie julle wil dien." En weet jy, dadelik sê ek vir die Here, "Here, I'll choose you again and again." Here, ek kies U weer en weer en weer. Dit maak nie saak hoe lank jy by die Here is nie, 100 jaar, 20 jaar, 30 jaar nie. Choose today whom you will serve. Kies vandag wie jy wil dien, die God van jou voorvaders of die God van Abraham, Isak en Jakob. Ek kies vandag weer eens om die Here nommer 1 in my lewe te maak. That's why choose life, sê die woord van die Here. Kies lewe vandag en hy sal vir jou lewe en lewe in oorvloed gee. En weet jy, wanneer jy vir God kies, moet jou man, moet jou kinders, moet jou familie kom. Hulle het geen ander keuse nie. Hoe al vat dit ook hoe lank, maak nie saak hoe lank dit vat nie, maar kom moet hulle kom. So vandag, let us choose life. Let us choose life in 2022 in Jesus' name. Van my, Natasha Fick, geseënde dag verder, vir 'n geseënde jaar verder en geseënde week ook vir jou verder. En like en subscribe my page, Women After God's Own Heart, asook share hierdie video saam met jou vriende en met jou familie. Jy weet nie wie het nodig om hierdie boodskap te kan hoor nie.